Baie welkom bij ons online dienst in Afrikaans. Het is mij weer eens baie lekker om samen met jullie te wees. Hierdie afgelopen paar weken praat die Heere met mij constant oor dankbaarheid, om een dankbare hart te hee. So alles wat ik naar kijk en wat ik doe en wat in mijn handen is, heb ik zoveel dankbaarheid voor. So die feit dat ik met jullie kan praten, ik is baie dankbaar daarvoor. Ik is dankbaar dat ons technologie het, wat ons kan gebruiken, zodat ons kan gesels met jullie, alhoewel ons jullie niet kan zien. En dit is mij zo lekker en een baie groot voorrecht om samen met jullie te wees. Ik wil jullie net vinnige terugvoer gee ook wat gebeur in Stelios. Voor die wat niet weet nie, Stelios is ons Public Beneficiary Organization en non-profit company, wat die arms en bene en voete in ons gemeenskap in is, en ons het verskeie projekte wat in die gemeenskap in werk. En wat lekker is van ons gemeente is dat ons as kerk actief nog steeds kan wees. Alhoewel ons nie op een Sondag voltallig kan bij mekaar kom nie, kan ons nog steeds actief wees. Ek wil julle wel ook herinner dat daar wel bij mekaar kom geleenthede is op een Sondag. Youth kom weer bij mekaar op Vrydag, ons het bid geleenthede op donderdagochtende, en dan ook is daar sommer net bij mekaar kom sociaal vir braai en saam kuier as julle so wou op 'n Vrydag, en ons het daai informatie uitgestuur. As julle daar meer informatie nodig het en julle sien hierdie vir die eerste keer, asseblief kontak die kerkkantoor of stuur vir ons 'n e-pos by info@patria.co.za. So kom ek gee vir julle 'n bietjie terugvoer vanaf Stelios. Beauty for Ashes, dit is ons Women in Distress Ministry, waar ons vrouwens bedien, verskeie vlakke, en Ruth met en haar span doen so goed. Ek kan nie vir julle 100% al die inligting gee nie, as gevolg van confidentialiteit, maar dit gaan baie goed, en die vrouwens groei en in teendeel. Daar is soveel getuienis wat ons met julle kan deel, rakende daai bediening, en ons wil net sê, Ruth Marie en jou span, uitstekend en well done. Ruby Havens, dit gaan baie goed met die kinders, dit gaan goed met die huisouers. Jim en Lynn het nou die geleentheid gekry om bietjie terug te gaan Amerika toe. Dit is ook hulle dogterse troue wat vir hulle wag daar, so ons bid ook vir hulle. Hulle het hierdie werk weggetrek Amerika toe, en ons wil regtig net, hier is 'n seën oor hulle bid vir hierdie tyd wat hulle terug gaan wees in Amerika. Maar ons het 'n sterk span wat hier gaan vasstaan, en die bediening gaan 100% aan, en die projek gaan vir geen rede momentum verloor nie. So ons bid vir Jim en Lynn, mag hulle net so uitstekende tyd hê. Daar is so 'n mooi getuienis ook van hoe die Here net vir Jim aangeraak het na sy ongeluk. Jim het geval van 'n verleer en hy het sy rug seer gemaak, en hoe die Here net ook vir hulle voorsien het en hoe hy genesing ontvang het. So dit is, ek prys net die Here daarvoor. Baie dankie, Here. En UVS, dit is ons Skills Development en Prison Ministry bediening. So tronkbediening kan heidiglik nie gebeur nie, so dis een van ons bedieninge wat ongelukkig nie kon aangaan nie. Maar ons bid vir daardie oop deur, en ons het 'n span wat reg is om in te gaan sodra ons weer die geleentheid kan gegee word om te gaan bedien. So as die Here ook in jou hart praat, veral mans, en jy wil graag deel raak van ons tronkbediening, laat my weet, want daar kom 'n tyd wanneer die deure weer oopgaan, en dan moet ons reg wees. So ek wil julle bemoedig daarin. Met die Family Transformation Center, ons is so besig met counselings, familieondersteuning, huweliksondersteuning. Baie van ons kursusse kan ons ongelukkig nie doen nie, maar die 1-tot-1 hulp en familiehulp is nog steeds daar. So die Family Transformation Center in Tendeel is besiger as ooit. Ons het ook peer educators, die GOLD program wat ons in die skole in doen. Dit gaan nog steeds aan, en Sean en sy span doen so goed. So Sean, well done guys. Ons is so trots op julle daar ook. Dit is so nodig in hierdie tyd dat ons kinders bedien word. Ons moet constant hoop praat in ons kinders in.
Keshet, ons Early Childhood Development Program, doen ook baie goed. Ons het 154 vrouwens opgeleid en ons is nou bezig om hulle deur die proces te vat zodat hulle verdere opleiding kan krijgen. So ons level 4 opleiding proces is aan die gang en hoe dit werk is, ons moet befondsing vind vir hulle sodat baie van hulle kan nie self die kostes dra vir die opleiding nie, so ons is bezig om beurse en befondsing te vind vir die studente sodat hulle die opleiding kan vind. ECD het ook groot opgestaan in Grootbraak en Mosselbaai, so ons is baie opgewonde daaroor. Ons help vir Mosselbaai gemeente met hulle non-profit organization wat Growing Hope genoem word. En dit staan ook nou mooi op en een van die eerste projecten wat gaan opstaan is ook Early Childhood Development in hulle gemeenskap in. So dit is regtig ons strategie. Ons strategie is om een basis of een voet in die gemeenskap in te krijgen, deur hulle te bedien, deur met hulle kinders te werk en van daar af specifiek hulle ook te help. So ons voedselprogram, Diakonos, ons produceer so tussen 400 na 600 maaltye een dag in die week en ons specifiek bedien die klein skoolkies, die crèches. En ook dan natuurlijk die families wat gelink is aan die crèches. So daar is voedsel wat uitgaan na hulle toe en bediening ook van daar die skoolkies deur voedsel. En dan natuurlijk discipelskap wat nou ook opstaan. So wat ons nou ook in evangelisatie uitleef is hierdie dames wat nou in leiding gaan staan van die opleiding, word nou ook die Engage span, Christusse span, opgeleid om discipelskap te doen. So as jy wil deel raak van evangelisatie, as jy wil deel raak van hierdie program in die gemeenskap, en waar ons werkelijk die evangelie op een eenvoudige manier vir die gemeenskap bring, moet jy ons asseblief laat weet. Raak deel daarvan, raak deel van die Keshet span, raak deel van Christusse Engage evangelisatie span, en dis waar ons werkelijk kerk kan wees. Ons sien uit na ons geleenthede waar ons mense kan doop en kan sien hoe hulle kan opstaan in nuwe lewe. En dis wat ons wil sien as levende kerk. Ek is so opgewonde, ek prys die Here net constant vir alles wat gebeur. Ek kry hoendervleis soos ek hier sit. En dan laastens wil ek net met julle praat oor ons dankbaarheid, oor ons skole. Ons het een school in George en ons het een school in Mosselbaai. Ons school is, sy naam is Stelios Academy. En ons is so dankbaar vir wat daar gebeur. Baie van ons kinders was siek geweest in hierdie tyd ook. Maar allemaal is nou weer mooi gezond. Allemaal is nou weer daar. En wat ons vier is dat ons het nou ook een crèche begin. En ons crèche is intendeel klaar vol. So ons prys die Here daarvoor. Bianca doen so goeie werk. Dis so haar gift. En dis net uitstekend en mooi om haar te sien in aksie. En die Here het haar so gesalf vir die werk wat sy nou doen. So dis vir ons so lekker om ook nou crèche te hê. So ons skool hardloop tans van crèche tot om het graad 8. En dit gaan so goed by die skool. Dit gaan goed met die onderwysers. En ons skool groei. En ons skool in Mosselbaai groei. Ons wil regtig ook vertrou vir 'n nuwe perseel vir ons skool in Mosselbaai. So as jy wil inbid, bid spesifiek vir 'n perseel vir ons, vir 'n skool in Mosselbaai. As jy ook weet van 'n perseel, laat ons asseblief weet. Want ons het dringend 'n nuwe perseel nodig vir ons skool in Mosselbaai. So, dit is wat gebeur en daar is soveel meer dinge wat ek nog kan deel, maar wat ek julle wil mee aanmoedig is, raak deel van kerk. Die Here het in jou hart gewerk, die Here het vir ons een woord gegee, rakende die actieve kerk. Die Here het gesê, gaan sien wat het ek gedoen in die harte van my kerk en spreek lewe daaroor. So ek wil vanmorgen lewe spreek oor dit wat die Here in jou hart gedoen het. So staan op, moenie wacht nie. Die Here het klaar met jou gepraat. Jy weet met wie ek praat hierso. So as die Here in jou hart al begin roer het, is nou die tyd. En die woord sê, ons kan bid vir die werkers, die oes is ryp. So dis waarvoor ek bid. So kom ons bid ook net saam daarvoor. Here, ons kom na u toe. Die woord sê, die oes is ryp en ons kan bid vir die werkers. Ons roep nou die werkers in vir die groot oes.
En Here, daar is soveel mense wat moet inkom in die koninkryk in, wat in verhouding met U mee moet staan. Here, dit gaan nie net oor eet en die behoeftes nie, maar dit gaan oor verhouding met U. Daar is soveel mense wat nodig het om 'n verhouding met U te hê. En Here, ons bid vir die werk, ons bid vir die kerk van Jesus Christus om aktief op te staan in die naam van Jesus Christus. Help ons as gemeente, Here. Help ons om nie bang te wees nie. Help ons om nie teen al die moeilike omstandighede te kyk nie. Here, ons bid vir al die voorsiening wat nodig is vir die werk wat gedoen moet word. En ons prys U vir dit wat ons klaar ontvang het. U is so getrou, Here. En ons sien U werk en ons wil net in lyn kom met wat U besig is. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Kom ons geniet nou hierdie tyd van lofprysing. Kom ons fokus net voordat ons in die woord ingaan. Jesus, ons loof U. Jesus, ons prys U. Heilig is U naam. Is U naam getrou en regverdig, sterk en standvastig, verheerlik is U naam, verheerlik is U naam. Forever.
So vanmôre wil ek met julle gesels oor die sleutel van 'n dankbare hart. En ek besef dit is so belangrik dat ons wanneer ons na die Here toe gaan, dat ons nie altyd met klaagliedere gaan nie, maar ook met 'n dankbare hart. Die Here wil weet wat is dit wat jou pla. Hy weet wat pla. Hy weet wat is jou behoeftes, maar die woord sê ook dat ons met hom moet gaan gesels daaroor. En ek wil juis 'n paar skrifgedeeltes met julle deel om dit uit te lig. Nou, ek en Renet het so 3 jaar terug weggegaan vir ons huweliksherdenking. Nou, op daardie stadium het ek niks gehou van sushi nie. Maar Renet was baie lief vir sushi gewees. So, wanneer ons sushi geëet het, dan was dit basies Renet en Kaiden wat dit geniet het. En ek het niks daarvan gehou nie. Inteendeel, ek het 'n geleentheid gehad waar toe ek die sushi geëet het, hulle sit hierdie groen goed by en ek gedoog dit is avocado. En toe is dit wasabi. Nou wasabi brand verskriklik. So ek sit toe van hierdie wasabi op my sushi en ek eet dit toe so en toe is dit vir my verskriklik sleg. En van daardie dag af het ek toe nooit weer sushi gehad nie. Nou in elk geval, ons is toe nou bietjie weg vir ons huweliksherdenking. En ons is hier toe, ons het 'n geleentheid gekry om daar 'n woonstel te hê en dit was 'n baie lekker naweek. Ek en Renet het so 'n bietjie van honeymoon en ons gaan na daardie groot mall toe in PE en daar is 'n sushi restaurant. En ek dog toe nee, ek wil my vrou bietjie treat en ek sê vir haar man, kan ek nie vir jou sushi koop nie? Ek sal vir my iets anders kry, maar ek sal vir jou sushi kry. En ons gaan toe na die restaurant toe en sy bestel vir en nou kom die sushi en ek kyk die ding so en sy sê man probeer net een en sy weet toe nou wat het gebeur met die wasabi. Sy sê moenie die wasabi eet nie, maar probeer dit so in een en hierdie een sal vir jou lekker wees. En ek dog toe nee man, ek wil nie jou sushi mors nie, ek weet ek hou nie daarvan nie. Sy sê maar probeer dit net en ek probeer dit toe nou so sy vir my voorstel en toe ek het so probeer, toe sit vir my intendie lekker. Soveel so dat ek die helfte van haar bordjie toe opeet en ons toe nou nog 'n bordjie moes bestel. So van daardie dag af eet ek nou sushi en intendie ek is nou baie lief vir sushi. En dit is net omdat ek dit probeer het en omdat ek dit toe nou op die regte manier probeer het. Nou ek het hierdie week ook met die kinders by die Stelios Academy gesels en ek het ook met hulle gesels oor dankbaarheid. Nou ek het nie sushi as voorbeeld gebruik nie want kinders hou nie baie van rou vis nie. Maar ek het die voorbeeld van roomys gebruik en ek het en is miskien 'n voorbeeld wat julle ook beter gaan mee kan relate. Maar ek het hulle gevra hou julle van roomys? En hulle sê ja, ons hou van roomys. Daar was nie een kind wat nie van roomys gehou het nie. Nou vra ek vir hulle nou, hoe weet julle hou van roomys? En hulle het antwoorde gegee so, want dit is lekker. Ek sê nee, ek verstaan julle weet dit is lekker, maar ek vra hoe weet julle dit is lekker? En hulle het so 'n bietjie gaan dink en toe vang hulle wat ek vir hulle vra eintlik. En my vraag aan jou ook is, as jy hou van roomys, hoe weet jy hou van roomys? Want ek hou baie van roomys. Intendeel, ek hou meer van roomys as van sushi. Inteendeel, niemand hoef my te oortuig van hou van roomys nie. En daar is bitter min mense wat ek al ontmoet het wat nie hou van roomys nie. En almal weet hulle hou van roomys want op een of ander stadium het hulle dit geproe. Hulle het dit probeer. En omdat hulle dit probeer het hulle weer teruggegaan. Hoekom? Want hulle het geproe dis lekker. Ek en Peer het een keer 'n projek in Natal gedoen en ons moes gereeld uitvlieg na Natal toe. En hulle het 'n nuwe lughawe in Natal, King Shaka, wat aan die noorde kant van Durban is. En Umsluti is baie naby aan die lughawe. So ons het gewoonlik wat ons doen ingevlieg, dan het ons Umsluti toe gegaan, ontbyt geëet, dan het ons na die projek toe gery wat in Noord-Natal was, teruggekom en dan het ons weer vir ons ietsie gekry om te eet voordat ons weer op die vliegtuig geklim het. Maar by een van hierdie volstasies in Umsluti het hulle 'n yskas gehad met Haagen-Dazs roomys. Julle, dis die lekkerste roomys wat op hierdie aardbol. En daar was 'n spesifieke geur, dit was strawberry cheesecake. En ek weet ek maak julle nou baie lus. Strawberry cheesecake Haagen-Dazs roomys. En toe ek dit proe,
toe kon ek nie ophou nie. Inteendeel, elke keer as ons daar was, het ek vir my 0.5 liter gekoop en ek het dit alleen opgeëet. Want dis hoe lekker ek dit was. En elke keer het ek uitgesien om dit te proe. So as ons vergaderings gehad het vir die projek, kon ek nie uitsien nie. En dit was nie vir die projek se vergadering nie, maar dit was omdat ek uitgesien het na die roomhuis daarso. Want jy het dit nie hier gekry nie. Jy weet om waar ons was nie. So die rede hoekom ek daarvan gehou het en geweet het is lekker, is omdat ek het dit probeer het. Ek het dit geproe. Nou Psalm 34 praat van juist hoe ons die Here moet ervaar. Met ander woorde, waar ons moet kom op 'n plek waar ons probeer en sien hoe goed die Here is. En ek wil dit saam met julle lees. Psalm 34, 5 tot 9. Ek het tot die Here gebid en hy het my geantwoord. Hy het my bevry van alles waarvoor ek bang is. Hulle wat opsien na hom sal straal van vreugde. Op hulle gesigte is daar geen skaamte nie. Hierdie ellendige mense het geroep en die Here het gehoor. Hy het hom uit al sy benoudheid gered. Want die engel van die Here hou wag oor almal wat hom dien en hy red hulle. Beproef en sien dat die Here goed is. Geseend is die persoon wat op hom vertrou. En in hierdie skrifgedeelte begin hy met ek het die Here gesoek. Ek was in 'n moeilike plek. En toe het ek na die Here toe gegaan en hy het al die vrees wat ek gehad het, alles wat ek voor bang was, het hy van my al weggevat. En dan sê hy, en dan die wat na hom kyk, sal met vreugde gevul word. Daar is 'n vreugde wat ons ontvang wanneer ons die Here vertrou. En dan gaan hy verder, hy sê, nou soek die Here en dien die Here en leef saam met die Here. Hy sê, want die wat die Here beproef, met ander woorde, die wat na die Here toe gaan en hulle self onder die hand van die Here bring, daai mense sal ervaar hoe goed hy is. Inteendeel, die Engels in die ESV sê, hy sê, O taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who takes refuge in him. Taste and see. Jy weet, dit is soos daai geleentheid waar jy proe dat iets goed is, iets lekker is. En inteendeel, my voorbeeld skiet ver te kort as ons dit vergelyk met wie God is. Want daar is niks sleg in God nie. Inteendeel, ons is gemaak om te funksioneer saam met hom. Die Here het ons ontwerp. Hy is ons skepper. Hy weet presies wat ons nodig het en hy is wat ons nodig het. Inteendeel, voor die sondeval was ons ontwerp so. Ons was ontwerp om te funksioneer saam met God. Ons was funksionele mense as gevolg van die feit dat ons saam met hom was. En wat sonde gedoen het is, sonde het daardie skeuring gebring tussen ons en God. So daar was 'n disfunksionaliteit wat ingekom het as gevolg van sonde. Maar toe kom Jesus Christus en hy is die tweede arm wat ons weer versoen met God. En as gevolg van daardie versoening kan ons weer funksioneel wees. So in die nuwe verbond het ons dit intendeel baie meer as wat Psalm hierso verduidelik. Want Psalm was geskryf voordat Jesus Christus vir ons die prys betaal het. Inteendeel, hierdie was 'n profetiese woord en 'n verstaan wat Dawid ervaar het omdat hy gevul was met die Heilige Gees op daardie oomblik toe hy dit geskryf het. So nou het ons die Heilige Gees konstant by ons. Dawid hulle het dit nie gehad nie. Ons het Christus met ons. So ons het die geleentheid om konstant te proe en te sien en te ervaar en te weet hoe goed God is. Want hy is net goed. En wanneer ons onsself toelaat uit 'n nederige hart, wanneer ons onsself plaas onder die hand van die Here, sal ons dit ervaar. 1 Tessalonisense 5:16 tot 18 sê: "Wees altyd vol blydskap. Moenie ophou bid nie. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God van julle verwag omdat julle met Christus Jesus verenig is." So dis wat hy presies hier sê wat ek nou verduidelik het. Hy sê: "Wees altyd vol blydskap. Moenie ophou bid nie
En wees onder alle omstandighede, nee, in alle omstandighede, dankbaar. So, daar is nooit een plek, daar is nie een omstandigheid, een situatie, een moeilijke plek, waar ik niet dit kan wees nie. Ek kan altijd vol blijdschap wees. Ek kan altijd bid naar die Here toe gaan. En ek kan altijd dankbaar wees. Want God is met mij. En hij zal mij nooit los nie. Dat is nooit een situatie waar ik niet onder die hand en bescherming van God kan wees nie. En nie, dat is niks wat mij kan skei van die liefde van Jesus Christus nie, sê die woord. In Filippense 4:4 en vers 6 sê dit, wees altijd blij omdat jullie weet dat jullie aan die Here behoort. Ek sê weer, wees blij. So, jy is blij omdat jy aan die Here behoort. Dis die rede om blij te wees. In Psalm sê, die wat naar die Here kyk, sal daar die blijdskap hê. Hulle sal nie beskaam staan. Vers 6 sê, moet oor niks bekommerd wees nie, maar bid oor alles. Vra alles wat jullie nodig het van God, terwijl jullie hem ook dank voor alles wat hij doet. So dit is een plek waar jij raak zien wat God doet. En dan die problemen wat je het naar hem te brengen. Maar is uit die plek van, Heere, ek het al gezien wat hij doet. Heere, baie dankie voor dit wat hij al gedoen het. En Heere, hij weet, ek sukkel hiermee. Help mij asseblief. Ek weet so ons moet constant bid vir die ongeloof wat teen ons wil kom. My gebed is, constant vir myself is, Heere, help my in my ongeloof. Help my om aan U vast te hou. Help my om gerig te wees, my gedagtes gerig te hê op die geestelike, om dinge te sien en te beleef en te ervaar uit U perspektief, Heere. Help my daarmee. Wanneer jy Godse perspektief kry, word jy dankbaar. Het jy vreugde. En het jy alle boldness om naar hom toe te gaan. Jy sal nie bang wees om te bid nie, om met hom te praat oor daardie dinge nie. Want baie keer in ons moeilike omstandighede, sal hy dink, wat help het toch om te bid? Mense sê, ach, ek kan maar net bid. Dit is al wat ons baie keer het. Dis die beste ding wat jy kan doen, is om te bid. Want wanneer jy werkelijk die Here vertrou, sal jy hom sien beweeg. En die woord sê, ons sal nie beskaam staan nie. Wel, ek is 46 jaar oud. En die Here het my nog nooit gedrop nie. Die Here het nog altyd homself getrou bewys. Baie keer het ek nie in die oomblik raak gesien wat die Here doen nie, maar as ek terugkyk, besef ek net hoe die Here getrou was. En die woord is baie duidelik daaroor. En hierdie skrif sê dit, die wat die lewe saam met die Here doen, sal nie beskaam staan nie. So wees bly. Wees vol dankbaarheid en bid oor alles. Kolossense 2:6-7 sê, nou dat julle Christus Jesus as Here aangeneem het, moet julle lewe soos mense wat aan hom verbonde is. Bly in Christus, geanker en bou op hom, standvastig in die geloof soos julle geleer is en loop oor van dankbaarheid. So, dankbaarheid is so 'n sleutel tot oorwinning. Dankbaarheid help jou om te fokus op die Here. Dankbaarheid is 'n vrug van vrede. En dit is so belangrik dat ons ons lewens daarvolgens rig. In die Afrikaans 53 vertaling sê hy dit net bietjie anders en ek wil dit vir julle so lees. Hy sê, soos julle dan Christus Jesus die Here aangeneem het, wandel so in hom, gewortel en opgebou in hom en gevestig in die geloof soos julle geleer is, terwyl julle daaraan oorvloedig is in danksegging. So die twee vertalings sê daai dankbaarheidsaksie bietjie anders. Die een sê loop oor van dankbaarheid en in die 53 vertaling praat dit van danksegging. So daar is 'n aksie van ek sê dankie, danksegging. So dis 'n aksie van ek sê dankie. Jesus het Melaatsus gesond gemaak, een het teruggekom en Jesus het gevra, nou waar is die ander, het hulle nie ook gesond geword nie? So Jesus het juis ook daar bewys dat het vir hom belangrik is, dat die wat
sy goedheid ontvang, dankbaar is daarvoor, en dit raak sien en herken. Die persoon wat teruggekom het na Jesus, nadat hy genees is, het herken wie het dit gedoen en wat het gebeur in hom. En hy het teruggegaan en hy het gesê, ek erken, dit is u, baie dankie. En dis wat dankbaarheid doen. Nou, danksegging is absoluut nodig, want dit is ons lofprysing aan die Here. So, daar is drie vlakke wat ek wil uitlig. Daar is 'n plek waar ons emosioneel kan dankie sê vir iets wat ons ontvang. So, wanneer jy 'n geskenk ontvang, dan sê jy dankie daarvoor wanneer jy dit ontvang. Wanneer dit werklik 'n geskenk is en jy erken dit as 'n geskenk en is vir jou lekker om dit te ontvang, dan sê jy gewoonlik dankie. Nou, dan gaan dit oor na 'n situasie waar dit nie net emosioneel en fisies is nie, met ander woorde gekoppel is aan dit wat ontvang is nie, maar dit is 'n hartskondisie waar jy nie net in ontvang dankie sê nie, maar ook dankbaar is vir dit wat jy klaar het. Al het jy in die Here nie nou iets ontvang nie. Baie keer sê ons net dankie wanneer ons iets kry, ons sien net raak God se goedheid wanneer die deurbrake kom, maar ons het nie 'n hart van dankbaarheid nie. Ons moet 'n hart van dankbaarheid hê terwyl ons niks in die nou ontvang nie. Terwyl ons nog nie die volgende deurbraak gekry het nie, maar ons moet raak sien wat ons klaar het. Die feit dat ons kan asemhaal, ons gesondheid, dinge wat die Here klaar vir ons gegee het. Elke goeie ding wat ons het, sê die woord, kom uit die hand van God. En dan is daar 'n spontane uitvloei wat moet gebeur. En dis lofprysing. En dit noem ons danksegging. Met ander woorde, dit is nie net iets wat ek dink nie, maar dit is 'n lofprysing. Dis waar ek die Here uit 'n dankbare hart dankie sê. Nie net wanneer ek iets kry nie, maar ook danksegging gee vir in geloof iets wat ek nog gaan ontvang. So danksegging is tweevoudig. Wanneer ek ontvang, sê ek dankie, dis 'n danksegging. Jy herken dit kom van die Here af. En dan is daar 'n danksegging geloof waar jy die Here klaar prys vir dit wat jy nog gaan ontvang. En dit rig jou. Dit help jou geloof, dit geloof, dit bou jou geloof. So dit beweeg basies van kennis waar ek raak sien en sien die goedheid van God. So dit is iets wat ek besef, dan raak dit my emosies. Met ander woorde, ek besef dit en dit rig my emosies. Dit rig my sielsdimensie. En dan wanneer ek dit so erken en ek sien dit kom uit God se hand uit, dan begin dit my hartskondisie verander. So vir die kinders het ek gesê, dis soos 'n spier wat jy oefen. Wanneer jy oefen om dankie te sê vir dit wat jy ontvang, okay? En jy begin dit en jy bedink dit en jy besef, joh, dit is die Here wat dit vir my gee. En jy besef waar dit vandaan kom, jy besef wat so voorreg dit is, begin dit 'n emosie raak wat jou hartskondisie verander. Met ander woorde, dit is nie net 'n besef fisies nie, dit is 'n besef geestelik en emosioneel. En dan van daar af is daar hierdie spontane lofprysing. So dis 'n progressiewe beweeg van net iets ontvang en ek sê dankie want ek moet, tot 'n plek waar ek regtig waardering het en regtig verstaan waar dit vandaan kom en regtig verstaan die persoon wat dit vir my gegee het, dit raak 'n verhouding ding. So ek beweeg van sien en herken na verstaan waar dit vandaan kom en 'n groei in daardie verstaan en dan besef ek ook dis gekoppel aan 'n persoon wat die goed doen. En dan help dit met die bou van die verhouding. So wanneer ek raak sien en besef en 'n besef het van die hart waarmee dit gegee is, dan is daar 'n waardering en 'n verstaan. So daai verstaan in verhouding bou die verhouding. So dis wat gebeur wanneer ons dankbaar is. Ons begin verstaan wat God se hart teenoor ons is. Inteendeel, deur ons danksegging bevestig ons daardie persoon wat hierdie goed
goedheid vir my gee en die voorregte wat ek het, dit is omdat hy lief is vir my. So jy bevestig daardie liefde deur jou danksegging en jou lofprysing. So dit is so belangrik, want dit help ons in ons verhouding met God. Dit rig ons verhouding met God. Dit gee ons 'n sagte hart en dit help ons in ons verstaan en ons verhouding met die Here. Kolossense 3:15 en 16 sê die volgende: Verder laat die vrede wat Christus bewerk het in julle lewens die deurslag gee. Want as lede van een liggaam is julle tot vrede geroep en wees dankbaar. Hy sê dit die eerste keer daar. Laat die rykdom van alles wat Christus ons leer julle leefstyl bepaal. Met alle wysheid moet julle mekaar onderrig en mekaar die regte pad wys. Sing met dankbare harte psalms, lofsange en geestelike liedere tot eer van God. So omdat ons besef wat Christus vir ons beteken, die liefde van God, is ons klaar dankbaar, al het ons niks gekry in die fisiese nog nie. Maar uit daardie dankbaarheid en liefde en verstaan van wie God is, seën God ons. Want dan kan ons hom regtig vertrou. Want dit is hoe om dit moet gebeur. Ek is eers dankbaar in geloof en dan sien ek God se goedheid uit leef in my lewe. Baie keer God het jou gered toe jy dit nie verdien het nie. En jy moet klaar dankbaar wees daarvoor. En soos jy dit uitleef, so sal God jou seën in dit wat jy nodig het. En dit moet jy na die Here toe bring. Al jou dingetjies waarmee jy sukkel, sê die woord, moenie self dit probeer doen nie. Kom gesels met my daaroor. Alhoewel ek weet wat dit is, maar kom gesels met my. Dit praat van verhouding. Dit praat van ek wil met jou gesels daaroor. Alhoewel ek alles weet, wil ek hê ek en jy moet verhouding hê en daardeur werk sodat jy verstaan, soos jy met my praat, so sal dit gebeur. Ek het hoeveel keer al by die Here gesit en dan sê ek, Here, ek het hierdie nodig en dan sê dit fisiese dinge van spesifieke bedraes soms. En dan kom die Here deur op wonderbaarlike maniere en omdat ek met die Here gepraat het daaroor en met hom gesels het, is dit hierdie intieme gesprek wat ek met hom gehad het. En ek weet wat het ek gevra en ek weet op watter manier ek dit gevra het en ek weet wat daar gebeur het tussen my en die Here in daai oomblik. En wanneer daai deurbraak dan kom op daai spesifieke manier soos ek gebid het met die Here dit deurgesels het, dit rig my hart. Dit is soos 'n geskenk. Dit is soos 'n Here, ek het met jou gesels hieroor en dit is net so amazing dat U my gehoor het. Dit bevestig, die Here het my gehoor. Dit bevestig, die Here is daar, hy sien my raak. En dit is wat ek jou wil mee aanmoedig, is gaan praat met die Here oor hierdie dinge. Wanneer jy bekommerd is, gaan na hom toe, maar met 'n dankbare hart, want jy weet, hy is vir jou lief, daarvoor moet jy dankbaar wees. Jy weet uit jou verlos, daarvoor moet jy dankbaar wees. Jy weet, hy sal jou nooit los nie en daarvoor moet jy dankbaar wees. So dit rig jou verstaan van wie God is. En dan gaan praat jy met hom daaroor. En jy doen dit nie uit 'n plek van ek soos 'n stoute kind wat 'n lekker in die winkel wil hê, waar jy 'n tantrum gooi nie. Jy gaan na die Here toe en jy sê, Here, net soos U wil. U weet wat is goed vir my. U weet wanneer en wat ek moet kry. Maar ek plaas my lewe totaal in U hande. En julle, dit sal jou rig, dit sal jou vrede gee en dit sal vir jou 'n dankbare hart gee en dit gaan jou geloof bou en jou die vermoë gee om dinge te doen wat jy nog nooit gedoen het nie. Ek wil hierdie vir julle lees en dit is so 'n bemoedigende woord van presies wat dankbaarheid doen. Dis nou wel in Engels. Gratitude unlocks the fullness of life. It turns what we have into enough and more. It turns denial into acceptance, chaos to order, confusion to clarity. It can turn a meal into a feast, a house into a home, a stranger into a friend. Gratitude makes sense of our past, brings peace for today, and creates a vision for tomorrow. Mag julle daardie God se prentjie hê. 'n Hoop vir môre, want jy weet wie jy God is. Ek bid absolute seën vir hierdie week vir julle. Mag julle
'n week hê van dankbaarheid, 'n week hê van vrede. Bid dit oor julle nou in die naam van Jesus Christus. Mag julle 'n wonderlike, wonderlike week hê. Bye bye.